Die visioene van Siener van Rensburg, soos opgeteken deur C.P. Nieuwenhuizen. Hierdie is deel 3. 1 Januari 1916. Ek sien 'n pak papiere, nes koeverte. Kaal waans, wat trek, net soos 'n brein nasie wat dooies op hulle skouers dra. Die Engelse gaan so in 'n poort, maar hulle kom skielik weer uit. 2 Januari 1916. Skoene wat so ingeruig staan, maar een kom helder uit. Die lepel is blink skoon. Die houtlepels is so versprei buitenkant. Die krulletjies lê op die skaafbank. Mense wat so kom, terwyl dit nog donker is. Die papiere wat so op die ander kant geskryf is. Die twee wat, die een wat met die mes wat die hout sny vier. Ek ontmoet 'n vrou met 'n wit hoed en sluier en 'n klein dogtertjie daar buite. 4 Januarie 1916. Hy ontmoet 'n vrou met 'n wit hoed en sluier en 'n dogtertjie daar buite. 5 Januarie 1916. Ek sien eers 'n skoen lees en toe is alles oop en leeg. Die kok loop daar onder in die dorp rond. 7 Januarie 1916. Die selle is alles oop en ek sien die mense so wegloop, maar twee draai af. 'n Man in 'n onderbaadjie. Vuur wat in die ooste kant uitslaan. Ek sien twee swart slange en 'n gele wat so opgerol lê. 8 Januarie 1916. Die pak papiere gaan los. Die vier papiertjies wat besonders is. Die houtlepels is blink. Die vier wat in die kamer sit. My hand wat op die papier skryf. 9 Januarie 1916. Ek is by my huis. Gestampte mielies staan voor my. G. Du Plessis kom by die deur in. Die mense trek hulle dasse reg. 10 Januarie 1916. Jan Pretorius loop met sy wit klere en ek sny aan 'n rooi hout. 11 Januarie 1916. Die borde is leeg en op mekaar gepak en die lepels is skoon. Ons loop met die mandjies in die hande. Ek vat 'n stukkie tabak uit die kassie. 13 Januarie 1916. Die man wat met die stoeltjie loop. Dit is lig. 14 Januarie 1916. Die geel dam is oop. Die wit muur waaruit water drup. 15 Januarie 1916. Die swart kolperd wat van Pretoria afkom en hy gaan by 'n groot huis verby. Die tier lê voor die deur. Die kaffer sit die klippe op die muur. Die gras is nog kort. 16 Januarie 1916. Die twee mandjies wat by die deur staan. Hy vat so skielik sy baadjie. 'n Pragtige vrou wat geel aangetrek is. Toe word sy kaal. 17 Januarie 1916. Die twee mandjies wat by die deur staan word ingesit. 18 Januarie 1916. Ons klomp loop daar buite en alles is so wit. Pinaar is voor en is eers op die trein. 20 Januarie 1916. 'n Groot tafel wat gedek is met messe en vurke daarop. 22 Januarie 1916. Die man met die bruin snoortjie en ek is by my suster in die huis. 23 Januarie 1916. 'n Vrou met 'n groot swart lanfer om haar. Die sif wat van die weste kant afkom. Die groot tafel wat blink. Daar is baie garing op. Die ashoop wat daar lê. Die karspore wat in die pad is. 25 Januarie 1916. Die mense loop daar buite tussen die bome rond. 27 Januarie 1916. Ons lyk soos kaffers met lang hemde aan. Die een wat die ander wil vang. 30 Januarie 1916. Die put in die grys plek. Die pot op die vuur. Die gras is droog. Die rots
waaruit water stroom. Toe mense wat aan die ander kant loop. Toe die blauw lig met die blink lig. Toe is dit lig. 31 Januarie 1916. Die lepels is so in twee klompe versprei. Die vrou wat swart aangetrek is, wat so weggaan. 1 Februarie 1916. My veldstoel staan voor my kas in die huis. 2 Februarie 1916. Laagte, en daar werk mense met rooi klippe tussen die berge. 'N groot laar trek suidwes. 4 Februarie 1916. Ek sien M. Fourie se hoed. 5 Februarie 1916. 'N wit papier waardeur die letters skyn. Ons goed is daar onder in die dorp op die trollie. 6 Februarie 1916. Die hospitaal skiet hulle mandjies uit. Die bril met die geel klappies. 'N groot klomp mense met die kewerse bekke na die dit is donker. Die kassies is leeg. 8 Februarie 1916. Hy gaan in 'n kamer in waar kaarte hang. 10 Februarie 1916. 'N tafel wat gedek staan met glase op. Ek drink nog koffie met die beker. Die letters wat van die noordweste afkom. 11 Februarie 1916. 'N groot klomp waans wat so van die ooste afkom. 12 Februarie 1916. Die druiwe van die weste kant. 13 Februarie 1916. Die druiwe van die ooste kant is half ryp. Die deur is toe. Dit word lig. 14 Februarie 1916. Die groot emmer, helder water. Die vrou wat half kaal is, met die onderlyf in die water. 'N dam met geel water, maar dit loop leeg. 15 Februarie 1916. 'N dam met geel water, en dit word leeg. Die klippe lê daarin. Toe loop ons hier uit. 'N skottel rys, waar die rys in is. Die mes wat die stuk afsny. 16 Februarie 1916. Die kraan waaruit helder water kom. En toe raak daar 'n emmer weg. Die blomme wat so baie aan die peerboom is. Hy sien sy seun by hom. Hy sien iemand met 'n leuningstoel hardloop. 18 Februarie 1916. Daar sit vroue in 'n huis. Toe kom daar skielik 'n vrou na oom Niklas. Dit is lig. Daar is 'n poort waar baie mense inloop. Almal lyk soos bandiete. 19 Februarie 1916. Die bed is naby hom. Die mandjie wat meer as half vol vetkoek is. Die pot waar dit in bak. Die deur is oop. In die noordooste is daar 'n rooi lig met letters. En die mense wat van die weste kant af vlug. Hulle haal die papier van die brilboksies af. 22 Februarie 1916. Hy is in sy huis. Niklas skep die kos in. 23 Februarie 1916. Hy loop hier uit. Die kerktoren, Kreersdorp se kant. 25 Februarie 1916. Die dam met die geel water is leeg. Die besem vee dit skoon. 26 Februarie 1916. Jay Smith staan daar buite. Die sloot waar die kaal mense uitspring. Daar is baie geel water en hy gaan so vinnig die trappe af. 27 Februarie 1916. Hy is daar buite. Hy gaan in 'n huis in wat plankvloere het en 'n gang. Die kakie kombers is ver van hom af. Toe is daar 'n grondvloer. 28 Februarie 1916. 'N put waar het en voer. 'N groot klomp kaf. Daar is gate in. Die sabel wat so hoog uitkom aan die noorde kant. 1 Maart 1916. Die mandjies is daar buite en die lig skyn so deur. 2 Maart 1916. Die potjie is die brand. Alles uit. 3 Maart
1916. 'N bos kiries wat klaar gemaak is en wat uitgaan. 3 Maart 1916. 'N ander bos kiries wat nog nie klaar is nie, maar wat ook uitgaan. Hy sien die mense daar buite. Ek is daar buite en ek het 'n wit baadjie aan. 4 Maart 1916. Die papemmer is leeg. Daar lê enkele mieliepitte in. Ons is almal wit aangetrek en die mense hier buite is almal rondom my. Die groot pot waaronder die vuur is. Toe maak hulle die deksel oop. Toe slaan die vlam bo uit. Die mense wat blou aangetrek is, wat buig. 5 Maart 1916. 'N klomp springbokke wat so maal. Die Engelse kom terug met die gewere agterste voor. Baie mielielande. Die mielies is nog klein. So omtrent 'n voet en 'n half hoog. 'N menigte swart kraaie. 'N bult met 'n kom waar 'n put in is. Toe is die gras wit. Toe word die gras weer lewendig en toe word dit weer rooi. Dieselfde plek kom weer in gesig, maar toe is alles skoon. Daar is 'n blou straat en 'n pragtige rytuig, soos 'n motor wat met silwer oorgetrek is, ry daarop. Die deur wat aan die ooste kant toe is. 2 wat so om die hoek hardloop. Toe kom die bandiete, so in 'n rye van 2, om die draai. Die swart kuil wat by my is. 6 Maart 1916. Die druiwe mandjies is leeg. Die perskes lê in die sloot. Ek gaan oor 'n sementvloer. 9 Maart 1916. 'N put wat met blik uitgelê is. Toe kom daar 'n hout soos 'n stamblok daarin op. En daar kom ook helder water uit. Ek sien so 'n lang muur en daar buite so 'n lang afdraand. Toe is dit lig. 11 Maart 1916. Die deur is oop, maar die verdeur is nog toe. Die man wat van buitekant afkom. Hulle maak die blou deur agter hom toe. Die mandjies trek hier af. 12 Maart 1916. Die lig wat so van voor kom. 13 Maart 1916. Die boekie met die blink letters. 14 Maart 1916. Jan Pretorius loop so met sy wit klere rond. Mense wat so om 'n tafel sit en een van hulle is Isak Klaasen. 15 Maart 1916. Die geel deur is oop. Die man met die wit klere, die kom hierheen. Ons lyk soos kaffers. Ons gaan by die agterste hek uit. Die Engelsman verander aan 'n boer. 16 Maart 1916. Die hoë wal waarteen die leer staan. 17 Maart 1916. Vuur wat so hoog brand, maar gaan weer dood. Ek sien my vrou. 18 Maart 1916. Ons is kaalkop daar buite. Die vlakput staan vol water. Die Engelsman wat by die oop deur staan. 19 Maart 1916. Die mense is buite en hulle gaan uitmekaar. Die sloot wat skoon word. Die eende wat so skielik uitvlieg. 20 Maart 1916. Die lepeltjies is daar buite by 'n tafel. 21 Maart 1916. My dogter is skoon aangetrek. 22 Maart 1916. 'N bord waar blink letters staan. 23 Maart 1916. Die diep put waarin die man krom staan. Kommandant Els pak sy mandjie met brood. 24 Maart 1916. Ek haal my kombers uit en ek is skoon aangetrek. 25 Maart 1916. Mense wat uit 'n holte hardloop. 26 Maart 1916. Die mense sit hulle bekers in die emmer. Blou hemde vlug kaalkop. Toe kom daar Engelsman aan wat hardloop. Die wit perd kom daar uit. Dit is daar lig. 27 Maart 1916. Mense wat so maal en ander wat kom.
Een is blauw aangetrek. De vier kom so met een punt uit. Dooies word op een draagbaar gedra. Een swart eister met een pomp en toe raak dit weg. Toe is daar een wit bottel wat toe is. Toe kom daar een kraffie en helder water kom daar uit. Mense wat in onderbaaikies voorbij gaan. 28 maart 1916. Die mense staan in een rij. Die Engelsman staan voor en hy lees J. Pretorius en nog een sy naam af. Dit is lig. Een kind wat in die straat af hardloop. 29 maart 1916. Mense wat trek en hulle kom by 'n trolliewa. 30 maart 1916. Die twee emmers wat in mekaar is en nog twee ander. Die trein wat wegtrek en appels wat geskil is. 1 April 1916. Die man met die grys klere, die kom hier by my. Die emmer is leeg. 3 April 1916. Die blink saag aan die weste. Toe sien ek 'n tafel. Van die weste kant af kom 'n groot doek uit. Kom, wat met kant oorgetrek is. Toe is daar borde en eetgereedskap op. Aan die weste kant is daar 'n hoop kaf en toe dit beweeg. Toe is daar ook koring tussenin. Toe kom daar 'n vloer en toe is die koring skoon op die vloer. Aan die noorde kant is daar mielies en die mielies word skoon. Dit gaan uit mekaar. 4 April 1916. 'N bosagtige kop. Anderkant is 'n diep sloot. Toe ek by die sloot kom, toe word dit vlak. Aan die noordooste kant is 'n lang gat water. Toe kom daar 'n sloot verby en toe rys die water in die sloot op. Nes 'n rivier wat vol word. Daar is 'n bietjie gevaar. Van die weste kant kom water so af. Dit kom so uit 'n ou huis. 6 April 1916. 'N put waar blikke is, is toe weer 'n put wat skoon is. Toe is daar mis. In die noordweste kant staan die mense op 'n bult en toe kom daar 'n dik vuur agter hulle uit en toe raak hulle weg. 7 April 1916. Die jaart is leeg en dit is lig. 8 April 1916. Die draadhek is weg. 9 April 1916. Die skottel word uitgespoel. Mense wat met gewere aanlê. 'N nuwe velskoen wat op 'n plankvloer tevoorskyn kom. Die boeke in die kantoor en die rolpapiere wat daaronder lê. 10 April 1916. 'N kraan waaruit helder water stroom. 'N man wat swart lamp vir hom sy lyf het. Iemand wat vinnig loop. Ons is daar buite en H. Williams is so agter. 12 April 1916. Die groot deur gaan oop en ons is daar in die dorp en ek is op 'n tram. Ek kom by 'n pad en die leisels kom na my toe van 'n kar met twee vosperde. Vuur wat brand. Toe kla die mense so van koue. Toe pak hulle mis aan en toe kom daar die vuur hierheen om dit aan die brand te steek. Ek sien ek is by my huis en die klein seentjie staan by my. 15 April 1916. Ons het nuwe hemde aan. Die grou kat het 'n muis gevang. Die bekers is leeg en uitgewas. 17 April 1916. Die pot is skoon gewas. 18 April 1916. H. van Rensburg met sy handsak in sy hand is daar buite. Die ander kom so agterna. Die komberse is opgerol. 'N vrou wat sterf. 20 April 1916. Die beeste met die lang horings verdwyn. 'N groot kamer met 'n bruin vloer waarin baie stoele is. 'N vrou wat ver loop. 'N swart man met 'n band wat aangehardloop kom. 21 April 1916. Mense wat baie wol. Die mandjie is leeg. 22 April 1916.
een Engelsman wat bij die deur inkom. Die fortse wal is weg. Die wolken kom so oor. Ek trek my swart velskoene aan. 24 April 1916. Ek trek my bruin broek aan. Die sloot word skoon. Ek is op 'n trein. Ek sien die water en die brug daar oor. Die put daar by die brug sak weg. 26 April 1916. Die deure staan oop en die mense gaan daar uit. Ek sit voor op 'n wa wat opgepak is. 27 April 1916. Die wêreld is grauw in Europa. Geel mieliekoppe lê so gestrooi en die gras is hoog en groen. 'N Sloot en ek gaan in die sloot langs. Toe word het vlak en toe is daar gras in die sloot. Toe kom daar waantjies en achter die waantjies word het skoon. Die Engelse kom so met 'n punt. Ek sien blou steentjies en hulle verander in mense. Daar kom groot onweer aan. In die noordooste is mense met slap randhoede en patroonbande om. Die papiertjies is by my. 29 April 1916. Die gras is groen. Blesbok en hartbees wat nie kan wegkom nie. Daar is 'n donker mis. 30 April 1916. My kombers gaan huis toe en hy gaan lê op my bed. Helder water spoel oor 'n emmertjie. Baddens wat so agter mekaar is en een ding lyk soos 'n pond. Die water slaan so deur. Voeltjies wat gaan sit en toe word hulle springbokke. 'N Man met 'n swart hoed en swart bande wat by hom lê. 2 Mei 1916. My mandjie is daar buite en ek drink 'n beker melk. Die mense loop so uit 'n sinkaffære. 4 Mei 1916. 'N Skraal persoon met wit klere aan. 5 Mei 1916. Klein huisies en kaffertjies wat daar rondloop. 6 Mei 1916. Ons mense loop voor en die Engelsman loop agter. 7 Mei 1916. 'N Groot tafel en baie bontoms lê so op 'n hoop en ook 'n hoë sandhoop. Die lig skyn deur die wolke. Die mense loop aan daar buite. En oom B. Wessels loop so links agter. Dit draai so, en toe is ons goed op 'n kaal plek gepak. Die groot pot is leeg. 9 Mei 1916. Daar is 'n groot dorp. Toe is daar 'n wa wat opgelaai word. Toe vervolg daar baie waans en baie mense wat vlug. Kommandant Els is daar buite, en my veldstoel staan ook daar buite. 13 Mei 1916. Ek sien 'n klomp mense kom aan die ooste kant uit en aan die weste kant is ook 'n klomp mense. Oor die veld gaan daar 'n wa met groen hout daarop na die ooste kant. 15 Mei 1916. Die wêreld is vol enkel lopende beeste wat na mekaar toe trek. In die weste kant is daar 'n dik bank wolke wat opkom en onderaan is daar miswolke. 20 Mei 1916. 'N Kaffertjie jaag 'n klomp maar beeste na die syde. Wiele wat oor 'n as is, val uit in die ooste kant. 22 Mei 1916. 'N Kop. 'N Kaffertjie jaag varke aan en ek gaan ook agterna. Toe ek by die kop kom, toe sien ek nog 'n ander kop en onder die kop staan opgesalde perde. Dit is in Europa. 'N Groot kamp met mofskape en die hek gaan na die weste kant toe oop. Toe trek die mofskape na die weste kant toe. 24 Mei 1916. Vuur. Kospotte staan op die vuur. In die weste kant kom daar vuur uit wat van kameelhout kom wat aangelê is. Vroumense hardloop onder die wilkerbome uit van die ooste na die suide kant toe. Toe sien ek tussen klippe brand vuur en onder die vuur is 'n nes met eiers. Toe staan daar 'n pot op 'n ashoop. 'N Klomp mense kom met waans van die ooste kant na die weste kant toe.
In die ooste kant was een dik bank wolke en achter die wolke kom een sterk licht uit, zodat het helder skyn. Maar toe gaan dit weer terug. Ek sien toe koring trek naar die sydekant toe. Toe staan daar weer een klomp koringwaans met donkies wat naar die westekant toe trek. 4 Juni 1916. Een pad gaan naar die ooste. Van voor kom waans uit. Toe kom daar van die sydekant wit bokke uit, wat in hoë gras verder naar die sydekant toe vlug. Toe gaan daar weer een pad naar die westekant toe. En daar staan een huis. En van die huis vlug daar koring weg naar die westekant toe. Toe kom daar mense met witblauw perde uit. Toe sit daar mense met gewere op die perde. Die doppie van die gewere, wat voorop is, die kon ek helder sien. 10 Juni 1916. Een sloot in die westekant het een draai naar die sydekant. Toe gaan ek een eentjie met die sloot aan, maar dit is skoon. Die grond van die sloot is wit. Europa. In Duits Wes word die basterskape levendig. Van die ooste kant af trek die donkies naar die weste kant toe. In Johannesburg word die witvarke ook levendig. 11 Juni 1916. In die ooste kant trek die witbokke in een kom. Uit die weste kant kom een groot onweer op en dit trek oor ons. In die weste kant kom een lig uit oor ons, maar dit gaan nie weer terug nie. Twee skottels kom van die tronk. Die tronkdeur staan oop. 15 Juni 1916. 'N dam en die water daarin droog op. 'N vuur kom van die noorde kant af. 'N diep spruit droog op. Ek loop na ooswaarts om 'n groot berg en ek sien 'n skoon wêreld. In die Vrystaat kom 'n kindjie uit in 'n tjalie toegedraai. 18 Juni 1916. Perdewaans met vragte droe hout trek op uit van die weste na die sydekant toe. 'N droe boom kom uit en hy trek na die syde. 26 Juni 1916. 'N streep mofosse trek reguit na die syde en agter hulle is vuur. By my is 'n klomp skoon koring en weerskante lê fyn klippietjies. Peer en perske bome en die perske blomme gaan oop. 2 Juli 1916. In Europa trek 'n wa na die noorde kant toe. Toe draai dit na die weste toe. Toe trek daar duisende springbokke. 5 Juli 1916. In die noorde van Europa is 'n spruit en in die spruit is maatjiesgoed en aan die maatjiesgoed hang wit vlaggies wat lyk soos wasgoed. 7 Juli 1916. Waans met rooi osse trek en is deur mekaar met garingbalke. In die ooste kant is 'n draad en onder die draad gaan geel mieliepitte deur. In die fort kom kookwater uit 'n kraan. Einde van hierdie weergawe van oom Niklaas se gesigte in die tronk, soos deur Nieuwenhuysen sy tronkmaat neergeskryf. En in 1948 deur hom aan Dani Erasmus van Senekal gegee.